Die Here is my lig, die Here is my lewe, hy is my redder, waarvoor sal ek vrees? Amen. Ek groet vir julle met die seën van die Here, genade en vrede vir julle van God ons Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die kragvolle werk van sy Gees. Kom ons Goeiemôre gemeente van Waterval, baie welkom vanoggend in die kerk. Aan al ons YouTube-kykers sê ons ook baie welkom. Jy mag kommentaar lewer as jy graag wil op hierdie erediens en as jy gehou het van wat jy hoor, gee 'n duimpie. As jy nie gehou het nie, gee maar so 'n duimpie, net nie laat ek uitvind wie jy is nie. Ons tema vanoggend is Jesus koning van jou lewe. Markus 11 vers 1 tot 11. Kom ons bid saam. Baie dankie Here vir hierdie wonderlike geleentheid wat ons het om U te kon besing met die lied. Want U is lofwaardig. U as Vader het U ontferm oor ons. U het gesien dat ons worstel en ons sukkel. En ons kry nie die 10 gebooie reg nie. Ons kan nie die wet nakom nie. Al probeer ons hoe hard. Iewerste gly ons, slip ons op. En daarom het U Jesus Christus gestuur wat die wet vir ons nagekom het. Wat die straf van die sonde op hom geneem het. Wat aan die kruis betaal het vir ons sonde. Die oordeel van God van ons al weggeneem het op homself. En dis 'n voorreg om dit te weet. En omdat ons glo in U as die Here wat in gehoorsaamheid na hierdie wêreld gekom het aan die Vader, weet ons geloof maak dat U verlossing en U redding ons in is. En dit vier ons ook vandag. Dankie daarvoor. Dankie vir U ongelooflike geduld en liefde met ons. Dankie dat U ons onvoorwaardelik aanvaar. Ons is hier, Here, om ook te luister na U woord. Om ook 'n boodskap te kry. Weer 'n stukkie troos en bemoediging. Seën ons dan onder die geklank van U woord. Seën ons samesyn. Aanvaar ons gebed en ons lofliedere. Aanvaar ons teenwoordigheid hier. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Markus 11 vanaf vers 1 is Jesus koning van jou lewe. Toe hulle naby Jerusalem kom by Betfage en Betania op die Olyfberg, stuur Jesus 2 van sy disippels en sê vir hulle: "Gaan na die dorpie daar reg voor julle. En net soos julle inkom, sal julle daar 'n jong donkie vasgemaak kry. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle sê, wat maak julle daar? Moet julle sê, die Here het hom nodig. En hy sal hom gou weer hierheen terugstuur." Hulle het toe gegaan en 'n jong donkie by die ingang buitelangs die pad vasgemaak gekry en hom losgemaak. Party van die mense wat daar gestaan het vir hulle gesê: "Waarom maak julle die donkie los?" Hulle het hom geantwoord soos Jesus gesê het. Daarna het die mense hulle laat begaan. Hulle bring toe die donkie na Jesus toe en sit van hulle klere op hom, en Jesus het opgeklim. Baie mense het van hulle klere op die pad oopgegooi en party weer groen takkies wat hulle langs die pad afgebreek het. Die wat voorgeloop het en die wat agteraan gekom het, het uitgeroep: "Prys hom." Oorspronklike woord Hosanna. Loof hom wat in die naam van die Here kom. Geseënd is ons voorvader Dawid se koninkryk wat aan die kom is. Prys hom in die hoogste hemel. Jesus het in Jerusalem na die tempel toe gegaan en alles daar bekyk. Dit was al laatmiddag toe hy in die 12 weer na Betania toe gegaan het. Tot sover ons skriflesing. Here Jesus kom Jerusalem binne. Dit is Sondag, soos vandag, hierdie dag, klompie jare gelede. Sy lewe op aarde is besig om baie vinnig uit te loop. Want is maar hierdie week, en dan kom opstanding Sondag, en dan is dit maar 40 dae daarna. Baie kort
3,5 jaar wat hy openbare optrede gehad het, wat nou na 'n hoogtepunt toe gaan. Alles word eintlik saamgevat in hierdie Paasnaweek. Dis deel van sy pad van vernedering. Nou kom druk ek dit in sulke vet letters. Dink vir 'n oomblik, en as jy nou die Heidelbergse Katekismes al 'n slag deurgelees het, gaan jy dit daar sien, hoe die Heidelbergse Katekismes praat oor die vernedering van Christus en van die verhoging van Christus. En die vernedering is, stel jou voor, Jesus, seun van God, self God, moet na hierdie aarde toe kom as 'n mens. Dis sy eerste vernedering. En hy doen dit in totale gehoorsaamheid. Dan moet hy hierdie pad loop van 'n mens. Dan word hy uiteindelik gevange geneem. Hy word mishandel. God. Hy word skuldig bevind deur 'n wêreldse hof aan wat? Leuns. Terwyl die woord baie duidelik vir ons sê, hy het nie sonde gedoen nie. Hy word aan 'n kruishout soos 'n misdadiger, 'n rower, 'n landsverraaier, 'n moordenaar aan 'n kruishout, want dit is die dood wat net iemand kry wat 'n erge oortreding of landsverraad gepleeg het. Word hy aan die kruishout gespyker. God blaas sy asem uit. Hy sterf fisies. En dan begin sy pad van verhoging, wanneer hy uit die dood uit opgewek word. So hy het hierdie pad volledig gestap, want hy moes. Hoe vreemd en hoe moeilik dit ons koppies sukkel om daar om te kom. Hoe moeilik dit ook al is vir die wêreld om hierdie boodskap te aanvaar as die enigste weg van verlossing, het hy dit gedoen, terwille van ons. Dis die pad van vernedering. En hy het dit volkome gedoen, in volkome gehoorsaamheid. Hy het nie teruggedeins nie. Hy het dit deurloop, sodat ek en jy vandag kan sê, ek is kind van God, ek glo in Jesus Christus. Die koning het gekom, en hierdie intog in Jerusalem is 'n tipiese toonbeeld van mense wat iets wil sê, en of hulle nou verstaan of nie verstaan nie, maar die koning het gekom. En dalk sonder dat hulle mooi verstaan, gee hulle om daai hulde blyk, dat hy is die een wat verwag word. Maar sien hulle regtig en verstaan hulle regtig. Daar's 4 goedjies wat ek die aandag aan wil gee vanoggend. Die Olyfberg, die donkie, die Messias en die woord Hosanna. So kom ons kyk in meer detail daarna. Die Olyfberg. Daar's 'n foto, 'n hedendaagse foto, dalk is hy bietjie meer toegebou vandag. Die moslems het ook gegaan en gaan grafte daar grou. Daar's hulle begrafplaas is ook sommer daar gemaak om goeie rede. Dis Paasfees. Onthou, die Jode is versprei oor die wêreld. Julle onthou van die ballingskap, toe Nebukadneser Israel ingeval het, en hy die jongstes en die bestes het hy gevat, en hy het hulle weggevat in Babylonië, en hulle die hele Griekse wêreld is hulle versprei, maar as daar nou een ding is wat vir 'n Jood belangrik was, maak nie saak waar hy in die wêreld gebly het nie, as hy dit kon bekostig om die Paasfees by te woon in Jerusalem, het hy die geld ingesit, en hy het die moeite ingesit, en hy het gegaan, en hy het gewoonlik vir 'n hele rukkie gegaan, en hulle het blyplek gesoek. So hulle het van oral af in die destydse wêreld het die Jode gekom om hierdie Paasfees by te woon. En dan lees ons van Betage en Betania in hierdie gedeelte. Dis dorpies tussen 1 en 3 kilometer wat aan die ooste kant lê van Jerusalem. Selfs daar het mense gaan bly. Al die gehuggies rondom Jerusalem het hulle maar gaan blyplekkies kry en daar oornag, herberge, gastehuise, noem dit wat jy wil, net waar hulle kon slaap. En die vermoede is, omdat Jesus by hierdie dorpies verbygegaan het en aan die einde van die teks weer terug is na Betania toe, dat hy en sy disippels ook waarskynlik daar oornag het. Want dit was naby. Jy kon gou Jerusalem toe gestap het. Waarom word die Olyfberg hier genoem? Dis aan die ooste kant van Jerusalem. Die Here Jesus
bring Sagaria 14 vers 4 in vervulling. Wat sê die Messias kom van die Olyfberg af. So dis nie verniet dat dit hier genoem word nie. Natuurlik is daar kritici wat sê, ag, hy het dit so beplan, net so dat hy vir homself kon sê, en hierdie idee kon skep, dat hy die Messias is. Ek lees in een van die kommentare wat ek geraadpleeg het, van 'n wetenskaplike wat sê, hy het na hierdie goed, want hy's 'n Christen, gekyk, as 'n wetenskaplike. Hy sê nou, as jy 'n toets doen, en jy kry 8 uit 10 kere dit reg, dan aanvaar jy as 'n wetenskaplike dat hierdie dinge is eintlik feitelik. Dis waar. Dit moet so wees, want 8 uit die 10 keer het dit gewerk. As jy in die hof gaan staan, en glo my, ek het al in die hof gestaan, en toe word ek skuldig bevind, omdat ek met onsekerheid gesê het, ek kan nie onthou nie. Toe is die ander party se prokureur sê, edelagbare, as jy 1% skuld kan bewys, is jy skuldig. En ek is toe skuldig verklaar, aan 'n ongeluk wat ek nie veroorsaak het nie. So nou, as ons so na hierdie goed kyk, is die kritici reg, of is hulle verkeerd? Tuurlik is hulle verkeerd. Want hierdie wetenskaplike sê, daar's 10 beloftes in die Ou Testament wat hy raak geloop het, oor die Messias. En 8 van hulle het waar geword. En so het hy gekom. En natuurlik het die moslems, so slim soos wat hulle is, 'n begrafplaas daar gaan bou, by die oostelike poort van Jerusalem. Want, so spiteful is hulle, as die Messias eendag kom, want die Jode sê mos hy moet nog kom, dan moet hy deur die begrafplaas kom. En jy mag nie deur 'n begrafplaas kom nie. 'n Messias deur 'n begrafplaas, hy sal onrein wees nog voor hy by die poort ingegaan het. So hulle was baie spiteful toe hulle 'n begrafplaas daar gemaak het, omdat hulle ook weet van Sagaria 14 vers 4. So as hulle ook daarvan weet, so spiteful is, dan behoort dit vir ons ook nog iets te sê. En dan kom hy met 'n donkie. Kritici sê, hy het gesien daar was 'n donkie, toe hy daar verby is. So hy was glad nie so slim nie. Hy het nou maar weer eens gegaan en iets gaan waarmaak, omdat hy geweet het van die donkie, wat hy gesien het toe hulle daar verby is. So dit is eintlik vooraf gereël. Maar die teks sê vir ons baie duidelik, die Here Jesus het gesê, gaan. Hy het geweet, daar's 'n donkie. Omdat hy God is, omdat hy almagtig is, omdat hy kan weet. En daarin het ek geen twyfel nie. Want hoeveel keer het ons in die Nuwe Testament al gelees, dat hy weet van goed wat mense nog voor hulle dit sê, dan weet hy wat in hulle harte leef. Hy weet vooraf van sekere goed wat gaan gebeur. Hy het geweet van wat gaan gebeur met hom, wat sy lydenspad, sy vernederingspad is. Want hy is almagtig, en daarom stuur hy hulle vooruit, gaan haal daai ding, en bring hom. Die Here het hom nodig, moet julle vir hulle sê, as hulle sou vra. Interessant, die woord Here, kurios, is een van die min kere wat die Here Jesus dit gebruik op homself. En dis 'n woord wat vanuit die Ou Testament ontleen is, en so in die Grieks gebruik word in die Nuwe Testament. Griekse Ou Testament gebruik ook die woord kurios vir God, vir Here. So vir die eerste keer sê dit openlik, God het hom nodig. So een van die min kere wat Jesus voor sy kruisiging homself bekend maak as God, doen hy juis hier. God, ek, God, het daai donkie nodig. So gaan haal hom. En weer eens gaan daar nog 'n stuk profesie in vervulling. Sagaria 9 vers 9 sê, hy kom met 'n donkievul, 'n donkie wat nog nooit gebruik is of gery is nie. En dit is wat gedoen word. En dan sit hulle klere, die disippels, op die donkie dat hy 'n bietjie sagter moet ry.
Hy is die Messias. Hy is die gesalfde. Daar het ons nou net 2 van hierdie profesieë alreeds in hierdie gedeeltetjie gesien waar word. Dit word vervul. Dit gebeur soos dit moes gebeur. Jesus is die Messias, ongeag van wat die kritici sê. Want as ongelowig is dit maklik om fout te vind en kritiek te lewer. Die slegte nuus is, daar selfs mense wat hulle self Christene noem, en professore noem, wat ook probleme het met hierdie tekste, om dit te sien as vervulling van die Ou Testament. Maar ons kyk met geloofsoë. Ek en Eugene praat gister daaroor. Hoekom is dit so interessant? Dat alle godsdienste in die wêreld gee op een of ander manier erkenning aan Jesus Christus as 'n profeet of 'n belangrike persoon. As hy nou niks was nie, en hy is nie die verlosser nie, hoekom worry ander godsdienste oor hom? Hoekom trek hulle hom in 'n manier in? Ek meen, gaan kyk jy na die Koran, dan sien jy hoeveel verwysings na Jesus Christus is daar. En selfs na Maria, sy moeder. Gaan jy na die Hindoeïsme toe, dan feature Jesus iewerste is ook as 'n gooitjie. Dis in al die duisende gode van hulle, maar hy's ook daar ingetrek en ingebou. En so kan jy maar aangaan. Selfs die Boeddhisme sal vir jou sê, nee, maar hulle weet van hom, hy was 'n groot profeet. Nou as hy dan nou niks is nie, en as dan alles vooraf beplan is, en as hy dan nou nie die verlosser is nie, hoekom feature hy so sterk by ander godsdienste ook? Laat 'n mens se kop nogal krap. Hulle sien hom as 'n Messias. En daarom hierdie erkenning op die donkie. En hulle breek groentakke of palmtakke as jy dan nou wil, breek hulle af en hulle wyf dit. En hy ry met hierdie donkie en hulle sit die klere voor hom neer en wil erkenning gee, hier is die Messias. Ons vraag is egter, het hulle regtig verstaan wat 'n Messias dit is? Onthou, daar is 'n sterk verwagting gewees by hulle, dat die Messias kom. En hulle was eintlik keelvol vir die Romeinse oorheersing. Hulle wou van hierdie mense ontslaa raak, wat hulle onderdruk, en hulle hoë belastings gee, en waar die keiser homself as God verklaar, en hulle moet hom erkenning gee as God. Hulle wil nie meer hierdie vreemde oorheersing en nie, so hulle het 'n lewendige verwagting gehad van 'n Messias wat gaan kom en hulle gaan bevry. En hulle woorde wat hulle sing, hier kom die koning van die huis van Dawid. Hy kom herstel, hy kom vir ons verlossing gee van hierdie oorheersing. So, hulle Messias het hulle eintlik gesien as 'n politieke bevryder. En nie die Messias, soos wat ons dit verstaan nie. Hulle sing, prys hom, Hosanna. Dis 'n aanhaling uit Psalm 118. Kom net so uit Psalm 118. En hulle het hierdie Psalm gesing tydens die Paasfees. So dit was nogal paslik dat hulle dit sing. En as 'n reisiger nou gekom het, van waar af ook in die wêreld, na die tempel toe tydens Paasfees, dan het hulle vir hom hierdie woorde gesing, uit Psalm 118. Sê, welkom, Hosanna, prys die Here dat jy hier is, om sy teenwoordigheid te kom soek. Maar het hulle verstaan wat hulle sing? Ons Afrikaanse vertaling het dit vertaal as prys hom, Hosanna. Kyk 'n bietjie wat beteken die woord regtig. In Hebreëus beteken die woord eintlik, red ons nou. Red ons, bevry ons. Het hulle verstaan wat hulle sing? Het hulle verstaan waaroor gaan dit regtig? Waarom Jesus gekom het? Waarom hy hierdie pad moes kom loop het? Ek weet nie of hulle verstaan dit nie. Het hulle regtig besef, ek het julle nou kom bevry, ek het julle nou kom red, Hosanna, ek het julle kom red, red ons nou. Het hulle verstaan? Hulle het nie. Daarom dat hulle meedoen aan sy kruisiging.
Maar ek en jy weet, want in hindsight kyk ons terug. En die Gees het ons oortuig. Hy is die koning. Want hy het ons bevry. Want ons kan nou terugkyk en ons weet dis die waarheid. Hier is 12 mannetjies wat om hom gestaan het, saam met hom geloop het vir 3,5 jaar. En wanneer hy hemel toe opvaar, voer hulle sy opdrag uit. En kyk, van 12 wat begin om evangelie uit te dra, waar staan die kerk van die Here oor die wêreld vandag? Nog steeds die grootste geloof in die wêreld. Miljoene wat glo. Hy is die koning. Die vraag is, glo jy dit met jou hele hart? Sonder twyfel. Want as ek daaroor dink, dit is 'n snaakse en 'n vreemde manier om verlossing te bring. Om jou kop daarom te sit, is nogal moeilik. Maar ons het 'n Gees wat ons oortuig, en wat ons daai vrede gee, dat dit is die waarheid. Die vraag is hy koning van jou lewe? Ja, gaan jy antwoord, beslis. Is hy koning van jou lewe elke dag? En kom dit uit in die lewe wat jy leef? Want dit is net so belangrik, om dit nie net te sê nie, maar ook om dit te leef. Amen. Dankie Here vir u woord. Ons weet u is koning. Ja, hierdie teks is 'n bekende teks. En hierdie preek van vanoggend is eintlik ook maar 'n bekende woord, ons het dit al gehoor. Maar tog is die uitdaging daar. Glo ons met die hele hart en leef ons dit. Dankie vir u goedheid, dankie dat u ons liefhet sonder end. Dankie dat u vir ons vanoggend weer u genade betoon, deurdat u hier is, deur die Heilige Gees, dat u ons aanraak, dat u weer met ons 'n afspraak nagekom het, op 'n besonderse manier in die kerk. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, en ons doen dit ook graag. Ons bid vir elkeen op ons siekelys, wat voorbereiding nodig het. En ons sê ook dankbaar Here, daar waar u aanraak, daar waar u help, daar waar u gesond maak. Ons gee vir u erkenning, dat u goed is. Ons wil bid vir ons land. Here, dit is vir ons so tragies, te sien wat het van Suid-Afrika geword oor die laaste jare. Dit maak ons harte stikkend. En ons bid Here vir 'n regering, wat minder omgee vir hulle self, en vir hulle eie sakke. En ons bid vir 'n regering wat wysheid het, wat insig het, wat die land voorop stel. En as dit moet, Here, vat 'n klomp van hierdie idioote uit die scenario uit. En bring vir ons met mense wat dit waardig is om leiers van Suid-Afrika te wees. Baie dankie vir alles wat u vir ons skenk, want in spite van hierdie politieke chaos in ons land, gaan dit eintlik nog met ons almal relatief goed. Ons dink aan hulle wat nood het, geldnood, wat onderdruk is. Ons dink aan hulle, Here, wat soek en worstel. Bid vir elke huisgesin. Bid vir ons gemeente hier in Waterval, dat ons 'n kwaliteit gemeente sal wees, wat u liefhet, u dien, u volg, vir mekaar omgee, en ook 'n hart vir die wêreld het, vir sy nood, vir sy goddeloosheid, om verlossing daar te bring met ons voorbeeld. Dankie vir alles, Here. Ons prys u. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus met ons wees. Mag ons sy koningskap omhels, dit erken, en mag ons lewe as koningskinders. Dit deur die Gees van God wat in ons woon en werk.